Is dit op? Ja. Ek kry my volume nie afgeskakel nie. Vir een of ander rede, I don't get my volume sorted out. And that's why I've got my... Hannes Kaufman se vingers is vanoggend almal duime. Daar is hy nou af. Sien jy? Sien jy? Jy's soos hierdie mense in Windhoek as dit so reën nou. Verander hulle vingers almal in duime en niemand kan bestuur nie. Yes. Gaan mense weet hoekom nie, want alles bly eintlik maar dieselfde. Dit is net buitekant wat dit bietjie natter is as gewoonlik. Right, so we've got our Conservation Tuesday today, but we are also going to be talking to someone very special with regards to a very specific and special event. Ja, ek het hier so 'n promo wat ek verlede week iewers gekry het wat gesê het watch this space. So ek sal dit nou speel. Right. Wat ook al, ons sal meer uit na oor bietjie later, maar ek het maar net hier opgelaai vir ingeval ons dit dalk nodig het. Ja. So dit is wat is vandag se datum? As ons nou Die 25ste weer moet begin. Ja, vir die van julle wat in die besigheidswêreld is, dit is die dag waar ons altyd die invoices uitstuur. Dit beteken julle het 5 dae om julle rekeninge te betaal. Nee, maar onthou net, we are also getting our invoices from all of you. Ja. No? Ja. It's a vicious cycle, the circle of life. Vicious Simenya! vicious cycle, vicious circle. Ja, verseker. Dis ook die dag voordat die Toerisme Expo begin. Onthou, gaan maak nog 'n draaitjie daar. Ja. Dit is by die Windhoek Country Club en Casino. Die hekke maak oop 4:00 en maak weer toe 9:00. Behalwe as daar spesiale reëlings getref is met julle besoekers, want daar is een oop aand wat julle kan 'n bragging right het op julle stalletjies. En dan natuurlik kan jy jou gaste nooi, maar dit is heel waarskynlik al klaar gereël met al die uitstallers. So gaan ondersteun, ons sal ook uitvind wat daar aangaan. Daan Roek kom kuier na die show vir ons vandag. Ek het ook vir Jens gevra om 'n bietjie vir ons op hoogte hou van wat aangaan. Aangesit dit toerisme week is, so dit sal bly wees as julle vir ons 'n bietjie inligting kan bring. Maandag is 'n vakansiedag, hoor. Maandag is 'n vakansiedag. Maandag is 'n vakansiedag, soos 'n lang naweek. We've got a whole bunch of vakansiedae, public holidays, coming up in May. And yeah, there's one particular one, I think towards the end of the month, where it's actually quite nice, because there's a public holiday on the Monday, but not on the Tuesday, but again on the Wednesday. So jy kan 'n lekker lang naweek maak net om die eendag af te vat. Dan gaan ons moet kyk wat maak ons met ons programme. Want tussentyd sal ons aangaan. Ons sal seker hierdie maandag dan ook weer afvat en ietsie skeduleer wat baie populêr was. Ja. Ek het gesien op Facebook, daar was 'n klomp van ons programme wat baie populêr is. Baie dankie aan julle wat dit moontlik gemaak het en wat vir ons altyd die like stuur en die soentjies en die gesiggies en sulke goeters. Wat noem hulle daai goedjies? Wat so goed? Memes. Emojis. Emoji. Hoekom noem hulle dit nie 'n makliker naam? I don't know. Emoji. Maybe it was Mr. Emoji who designed them. Sal my nie And he verbaas needs to get want all the dit credit. klink vir my soos 'n Koreaan of 'n Japanese. Dit is dieselfde met boerewors. Dit was die boere wat die wors gemaak het. Ja, nee, daai Jy kan ons nou nie iets anders doen. Jy kan ons nou nie sê Duitse wors of Italian wors. Dis mens altyd koslik hoe ons goed. En as 'n Suid-Afrikaner of 'n Namibier sulke goed design het, dan moet jy tog vir ons ook dit stuur. Daar kan ons ons eie unieke emojis laat maak net vir InfoStream. Yes. Ek weet jy kry Kaufeee emojis. Ja, jy kry enige emoji behalwe die wat okay, ek gaan nou nie daaroor uitwy nie want my kop is weer vol dinge vanoggend. Ek los dit. Ons sal daaroor gesels. Goed. Wie sê môre? Kom ons kyk eens wie Piet Spies sê op môre, Ansie Burger is op die show. Goeiemôre Ansie. Piet natuurlik van Bloemfontein, Josie Becker van Swakopmund. Hy sê dis 'n lekker sonnige dag in Swakopmund. Wynand Reed sê môre, baie dankie vir die baie cool Warta prys. Onthou jy, hy het mos gewen daarso. Ja. Hy sê hulle en julle is die beste. Ek het vir Warta daar ingesluit. Dankie Warta weer eens. Tia Skutte is op en dan Charmaine Lou is ook op en Sonja Breitschneider is op.
En Sonja verjaar vandag. Ja, jy het gesê jy gaan 'n spesiale liedjie vir haar sing. Yes. Okay. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Sonja. Happy birthday to you. Okay, How nou, cool was that? ja, maar nou almal saam. Almal Kan jy saam. imagine hoe nice dit gewees het as almal nou kon saam sing en sy Yes. kon dit hoor. Yeah, but she So, heard it. No, I know she heard it. Sonja, ek hoop jy word verder pragtig ouer. Mag jy baie oud raak, Sonja. Ja, en nog baie mooier as wat jy is. Ek het nou die dag 'n foto van haar gesien wat sy so selfie wat sy neem. En dit maar sy het nogal spoggerig gelyk. Ja. Ek moet sê, Sonja, jy kan maar weer meer van die neem, is lekker. Dan het ons vir Karel Nel. Hy is natuurlik van Kamp Vrede. En ons het ook vir Leon Smit. Leon Smit het oor die naweek 50 jaar oud geword en ek het die voorreg gehad om daar by hom musiek te maak, by hom en sy pragtige vrou Blom op Kamp Vrede. En dit was 'n heerlike naweek. Weer eens, ou Leon, baie dankie vir die lekker treats. Dit was baie nice. En jou groentetuin het sommer lekker reën gekry. Ja, ek sal met eendag gaan kyk na daai groente daarso. Bietjie gaan ondersoek instel en 'n paar tips kry oor groente. Ek is gatvas om bietjie meer groente te plant by die huis, al is die ou oppervlakkie klein. Ja. Maar daar staan onnodige goed rond in die yard wat 'n mens van tyd tot tyd van ontslaa moet raak. En ek het nou besluit dis wat ek gaan doen om groente te plant vir twee mense. Alhoewel my skotties eet wortels. Ja. Dit is hulle gunsteling happie. Wortels. Hulle love it. Wortels en popcorn, daai twee goed. Ja. So Leon, ek sal met jou kom praat oor daai resepte wat mense wat ek al jy dit noem as jy die goed in die grond sit. Kry mens vierkant wortels. Dit sal seker Duitsers wees. Dit sal lekker wees as mens so iets kon kweek, Ja. want Hulle is so makliker in ons laaie en in ons yskas te pas. vierkantige groeibokses kan jy meer inpak as klomp rondes. Ja. So ons moet 'n bietjie kyk, ek is seker jy sal dit kan teel. Jy Jy moet weet, dit forceer, môre in die koel. Jy kry vierkantige waar lemoene. Ek weet jy kry ja, ek dink iemand het dit gesê. Ja. O, dis die ander vierkantige pizzas. Hoekom maak hulle nie vierkantige pizzas nie? Want dit al die bokse is vierkantig, maar die pizza is rond. En dan sny ons hulle in driehoeke. Ja. Weird. So weird But dag ja. vandag. Spy weird dag vandag. Ek gaan my nou oorgee aan hemelswater. Ons het baie om oor te praat. Ek is baie bekommerd want Rousseau hier is ook hier. Dis hy. Wonder waar kom hy vanaand van 'n skip af? Môre? Goed om jou te sien vir 'n slag. So ons gaan nou dalk dan vir die ou Baardman gaan ons vir hom hallo sê. Goed, ons gaan gou 'n breek van en kyk ons wat die koerante aangaan vandag, moenie weggaan nie. My name is Salman Vermaak and I'm the CEO of Namibia Wildlife Protection. Namibia Wildlife Protection is one of the elite anti-poaching companies in Namibia, and we specialize specifically in the protection of the high target species such as rhinos and elephants. As part of our conservation awareness program, we offer anti-poaching training courses to the public, and you are welcome to come and join us on our next course if you are adventurous, if you are healthy, if you are interested in how to handle dangerous animals, firearms and firearm safety, legal aspects, tracking, survival, all those beautiful bushcraft type of things, then this course is for you. Check our social media for upcoming dates or send us an email at this email address. Goed, as julle belangstel om my kursus by te woon, die inligting vir Namibia Wildlife Protection is beskikbaar. Yes. Op hulle webwerf, jy sê die volgende kursus is wanneer? On the 15th of May, I've put in the link in for you directly, so all you need to do is just click it. Obviously, it's getting a bit cooler, but in the winter, these kind of courses, anti-poaching courses, of course, are very sought after. So for those of you who might have
either your own personal interest in attending a anti-poaching course, or maybe some of your school leavers, your sons and daughters. It's really a fantastic program. All you have to do is just be in touch with Namibia Wildlife Protection. They've got all the forms and all the necessary stuff online. You can send them emails, and yeah, this might be your way forward in securing your wildlife career. Ek lees op die conservation groepe, of die een waarop ek is, dat een van die grootste probleme in Namibië is, daar's nie genoeg personeel, opgeleide personeel om te help kyk na die wild op verskillende wildsplase nie. En dit het net te duur geraak vir sommige boere om spanne op die plaas te ontplooi. Maar nou ja, daar word maar net gesê dat een van die grootste probleme op hierdie stadium is dat daar is nie genoeg voete op die grond en oë wat kan sorg of wat bydra tot die bekamping van misdaad. En dit geld ook vir ons groot parke soos Etosha. Nou ja, dan is die vraag, die volgende persoon wat saam gepraat het, en ek dink amper dit was Jofie, as jy luister nie, dat ek dink jy sou nou nie, maar een van die ander vrae was, hoekom gebruik die nasionale parke dan nie die militêre vleuel of selfs polisie nie, as deel van die patrolering soos wat hulle doen op die plase vir al die kreerwildtuin in Suid-Afrika. Ja, dit is bly maar 'n teerpuntjie, maar dit blyk dat Namibië nie genoeg mense op die grond het. From what I remember is that this topic has come up. We've got, let's say, civil servant divisions. Make it the Namibian Defence Force, right? Yeah. And the question came up, why do these people not assist in civil matters such as protecting our wildlife? Okay. The big problem there, I think, that came up in the conversation, and this was a couple of years ago when we had an interview, I just couldn't remember, is first of all, these people are not necessarily trained specifically for this kind of thing. Yeah. Yeah. Right? So effectively, they've been trained, let's say, maybe as soldiers. They haven't been trained as anti-poaching people. And I think that makes it difficult, but it'll be interesting to hear from wildlife experts such as Jofie perhaps, or even Wynand Reed, as to why, and maybe even government, why is this not perhaps possible? And the other question is, if we were to implement it, won't we be just making matters worse? Ek persoonlik dink dis 'n gebrek aan net oordeelkundige besluitneming, Yes. as dit kom by die weermag en by die polisie, want ek onthou baie goed, en ek het self onderhoude gedoen toe ek nog by die SAK as regisseur gewerk het, was daar in die polisie verskillende onderafdelings. Jy het gehad die bomskwad, jy het gehad die hondeskwad, jy het gehad narkotika, so daar's geen rede hoekom die polisiemanne, jong polisiemanne, nie 'n keuse kan hê om anti-wild of anti-poaching kursus te gaan doen nie. Daar's genoeg kundigheid in Suid-Afrika en in Namibië wat vir die polisie so 'n subdepartement kan stig, waarin jy as 'n jong polisieman sê, maar ek wil my beywer vir anti-poaching. Ja. En dan doen jy aansoek by daai departement, net soos by die hondeafdeling doen. Dis reg. Die ander ding is daar's 'n gebrek aan opgeleide honde hanteerders in Namibië om te help met anti-poaching. Nou, daar is geskryf, en dit het ek ook gelees, ons het dit ook in die koerant gesien, hulle sê dat die probleem met die honde, as dit kom by anti-poaching, is dat as hulle 'n spoor moet vat oor 'n tydperk van 'n week, die spoor of die reuk, dit waarna hulle soek, as hulle sintuie gebruik, raak dan vaag, en hulle verloor dan belangstelling of interest na dag 3, dag 4. Ja. Dit weet ons wel. En dan natuurlik die groot stories is dat die poachers verander van klere en skoene. Dit het Salmon ook met ons gedeel toe ons eendag nog gepraat het. So dit is 'n moeilike ding, maar iets moet gedoen word, want die situasie raak erger. Die syndikaate raak baie meer georganiseerd en is georganiseerd. En dit is baie duidelik dat hulle vanuit Suid-Afrika werk ook hier in Namibië. Wat het jy op die koerante vandag? Right, so we've got a couple of things in terms of the newspaper today, Tuesday. Okay, Tourism Expo, and all that kind of stuff. However, on the front page here, on the front page of the Namibian this morning, today, the 25th of April, the big headline, Von Bach Company wants 465 million Namibian dollars from government. Okay, so typically we're looking at a PPE here, all right?
public-private enterprise. And they are saying a company leasing part of the Von Bach Dam area near Okahanja from Namibia Wildlife Resorts wants the High Court to order the government to pay 465 million Namibia dollars to it based on its claim that land used by 2 water ski clubs at the dam overlaps the area leased by the company. The company, Tungeni Africa Investments, has now given notice that it plans to ask the Windhoek High Court to grant a default judgment in an amount of 465 million Namibia dollars against the Minister of Environment, Forestry and Tourism. Okay. So we are aware of Tungeni having been at the Von Bach Dam for some time. And there seems to be also quite a bit of, let's say, public controversy. You know, in Animosity. terms of this, perhaps even animosities, perhaps even own agendas, if you know what I mean. But yeah, in its original claim, Tungeni is asking the court to order that concession rights agreed by the government and 2 water ski clubs at Von Bach Dam may not overlap or encroach on the area at the dam that the company is leasing from the state-owned Namibia Wildlife Company. So we will need to also have a look as to say what perhaps the water ski clubs have got to say. Daar's mos altyd 3 stories. There are always 3 stories, and the one is the one story, the other one is the other story, verseker. and then the other one is the truth. Net verseker so. Ons gaan gou 'n breekie vat en ons terugkom en kyk ons wat nog op die koerante aan die gang is vandag. Ons is terug met die berigte in die koerante vandag. Ek wil net gou weer teruggaan na daai Von Bach, daai Tungeni saak. Jy weet natuurlik dat die ski clubs by Von Bach Dam lank voor Tungeni die kontrak gekry het om die plek te bestuur. Sure. Het die ski clubs, 2 van hulle, het hulle die onderskeie plekke al ontwikkel. En die gebruik van die dam verseker en ook toegang tot die dam. Daai gelde wat die mense betaal het, is deur in baie oordeelkundig bestuur deur die ski clubs. Yes. So toe kom Tungeni na die tyd en wat jy gesê het, dink ek is 100% reg. Hier's 'n ander bonding wat hier loop. Maar hy loop nie op skis bo op die dam nie. Ja. Hy sit langs die kant en sien hoe suksesvol die ski club bestuur en gebruik word. En intussen dink ek nie dit gaan so goed by die restaurant en die verhuuring van die shelhuis nie. Yes. So nou kom ons kyk gou of ons by die government so 500 miljoen 465 miljoen kan gaan eis. It's not gonna happen. Want die hof het nou onlangs beslis dat die ski klub regverdig daar is en dat hulle gaan bly vir 'n volgende termyn. Ek kan nie onthou hoe lank dit is nie. Okay. Fair. Totally, absolutely with you. That is the viewpoint in terms of us talking about it. Perhaps from the water ski clubs. We haven't had expert advice from the water ski clubs in terms of all of this. But we also need to keep in mind that the Von Bach Dam is basically like a park. Okay. Yeah, And it's natuurlik being run by reservaat. Namibia Wildlife Resorts. We've had different PPEs in Namibia already with this. I mean, the Downviljoen development. Also, let's say the Mile 14 development, Kamp Vrede. Those are all similar kind of things that have been, that have been put together in terms of public-private enterprises, you know, together with Namibia Wildlife Resorts. So it's not uncommon that an organization such as Tungeni perhaps wants to build up a better infrastructure, maybe hotels and casinos and whatever it is that they want to do there. Coming back to its originality, it is registered under NWR as a park, I guess. Ek weet nie, want op 'n stadium weet ek dis soos Von Bach Dam die dam behoort aan Namwater. Right. En daar was toe 'n individu wat gesê het, maar kan ons nie ontwikkeling doen op by Von Bach, by Oonopdam op die oewers. En daar was 'n goedkeuring gekry ook deur 'n hof se beslissing
Maar die ding is enige ou wat daar bou en ontwikkel, daardie huurpag, daardie hoeveelheid jaar wat jy die grond kan huur, is net X. Yes. En dan as daar ooit enigiets gebeur en Namwater klim die grond terug, dan verloor jy daai eiendom. Jy sal nooit dit weer terugkry nie. So Von Bach is ek nie seker nie. Ons moet okay, balletjies is nie in die stad nie. Hy sal dalk weet of dit 'n NWR plek is of is dit Namwater en 'n gedeelte daarvan word beskerm deur MET. Want ek weet dat daar jaglisensies was uitgegee vir X aantal wild by Von Bach dam. Maar ek het amper 'n idee dat Von Bach is onder die amptelike bestuur van Namwater. So maar kom ons kyk, dit sal interessant wees, maar hierdie ding gaan definitief nog ontplof, dis verseker so. Ja, foto's, pragtige foto's oor landsreën. Dis baie mooi. Baie mooi om te sien hoeveel reën geval het in Windhoek en omstreke, ook in Henties Baai en dan Namabrand Natuurreservaat tussen 5 mm en 16 mm. So dit is volgens die weerkantoor nog weer moontlik om so 'n bietjie reën te kry. Daar in die noordwestelike, sentrale en oostelike deelte van die land later vanmiddag en of môre. So dit is wonderlike nuus. Minder wonderlike nuus is die containers van GPL, dis nou daai vragte beesvleis. Die eerste groot besending van beesvleis na China. Die houers staan, daar's 10 van hulle, staan nog steeds in die hawe in Walvis Bay. Global Protein Logistics, sy eerste besending van 10 vraghouers met Namibiese beesvleis in, kon nie vervoer word na China nie. China het laat weet dat die etikettering en die inligting wat op die houers is onvanpas en nie volgens standaard nie. So 30 miljoen rand, Namibiese dollar, miljoen rand, 30 miljoen Namibiese dollar se vleis lê in houers in Walvis Bay. Dirk Potgieter, 'n plaaslike produsent, sê miskien is dit beter dat hulle nou die fout uitgevind het en nie later nie, want aanvanklik het China vir 40 houers gevra. Maar nog steeds 'n groot probleem. As hulle nie die ding vinnig kan oplos nie, gaan 30 miljoen Namibiese dollar se vleis afgeskryf word. En dit lê daar. Nou is dit onkunde, is dit swak bestuur, in elk geval meneer Potgieter sê ook net van nou af vorentoe sal Meatco moet sorg dat die boere se geld verseker word, want die boer het gelewer, maar die organisasie wat die uitvoer moet hanteer het nie gelewer nie. En van die boere het nog nie hulle geld gekry. But isn't it the case that Meatco used to be in a situation where once the farmer basically has delivered his animals to Meatco, soos hy daar uitry kry of 'n check of 'n EFT or whatever, because I mean that's the way it should be, isn't it? Ek weet nie, ek kan nie vir jou sê nie. Dat jy daar en dan betaal word. Al wat ons net weet is dat Meatco het onder geweldige finansiële druk gegaan die afgelope paar maande. En ek hoop en bid en vertrou maar net die boere wat wel gelewer het, het 'n ietsie gekry. Maar ek kan dit ongelukkig is nie duidelik uit die artikel nie. Ja, dis maar net tog eise en ek dink die enigste ander ding wat ook weer nuus maak vandag is dat die oproep Uchinde Kachiwa van die Owa Herero tradisionele owerheid sê dat alle standbeelde in Namibië, koloniale standbeelde, alle standbeelde, maak nie saak in watter dorp nie, moet onmiddellik verwyder word. En as die munisipaliteit of die burgemeester en sy raad nie dit laat verwyder in 'n dorp nie, sê die oproep dat die verwydering daarvan met geweld gedoen moet word. Hy en sy mense sal inklim en hulle sal dan standbeelde in alle dorpe wat terugdateer, sal hulle met geweld kom verwyder as dit nie spontaan verwyder word nie. So ook maar net nog 'n stukkie inligting. Ja, dis dit. Verder ja, as dit politiek. Het jy ietsie oor landbou? Not at this particular point in time. We've just got a couple of agri monitors here from NMH. Hulle sê so vergelyk Maart se groentepryse. Die gemiddelde prys vir die vir aardappels wat in sakke van 1 kg aan die publiek verkoop word, was in Maart vanjaar 27 Namibiese dollar en 70 sent per kilogram. En dit is 5 Namibiese dollar en 10 sent duurder as in Februarie. Kan jy dink net van Februarie tot nou toe die prys gestyg? Ja. Botterskorsies ontvang is nie sleg nie. Pryse op hierdie stadium lyk asof die botterskorsies so met 1 Namibiese dollar gedaal het. Eie produsente se inkomste het in Maart in die algemeen ook gedaal.
En dan lyk my patats het stewige toename getoon. Dus ons het gepraat van die hekprys. Dit wat die boer kry, die oomblik as hy sy goed verkoop. Patats, beet, wortels, Engelse komkommers en watlemoene. Watlemoen se prys het gestyg. Ek sien watlemoene is nou op die rakke. En die prys op hierdie stadium is so 62 Namibiese dollar. En dit is die kleinhandelprys. En dan kool se prys het deur die bank in Maart het dit ook gedaal. Maar gaan kyk daarna, daar was 'n artikel ook in die koerante verlede week gewees oor die toename, die algemene toename wat voedselpryse aanbetref en dat Namibiërs absoluut gebuk gaan onder geweldige hoë pryse as dit kom by die aankoop van kos. Ja, die ander artikel sê maar net dat Namibië maak staat op 95% van vrugte se invoer om te kan voorsien aan die mark. Daar het ons dit. Ons kyk gou advertensietyd. Ons vat gou 'n paar smalls. Kom ons kyk eens wie gesels saam voordat ek na die smalls kyk. Okay, so I've got to go it up a little bit. Alrene Haman is ook op. Mark Barnard sê lekker, Leon Smit ook. Jammer kon nie daar wees nie. Ja, jy moet in die toekoms by daai parties wees, Mark. Paul Feierabend sê vir ons goeiemôre. Piet Spies sê in Suid-Afrika kan hulle eers gewone misdaad bekamp nie. Hoe gaan hulle dit ook nog doen? Hy praat in terme van die poaching natuurlik nou. Ons het vir Dirk van der Merwe ook getag in hierdie gesprek en Dirk, as jy daar buite is, luister maar daar wat ons gesê het. Sonja Breitschneider sê baie dankie Hannes, dit was vir die mooi liedjie wat ek vir haar gesê het. Sy sal dit net waardeer as jy dit ook vir 'n slag. Ek sal. Oefen jy? Ek gaan haar bel. Ek gaan op WhatsApp vir haar blaar laat sy is 'n wensie vir jaar nooit weer nie. In elk geval Sonja. Dit gaan so mooi wees. Jy gaan elke dag vra ek moet sing vir jou. Goed, kom ons kyk gou na advertensies. Ons het 'n paar klein of nuwe advertensies, een of twee. Daar's ons kippies. En nuwe kippies is beskikbaar vir allerlei funksies. Dis nou besighede maar dalk daar wil 'n klein konferensie reël of 'n enige funksie of 'n partytjie. So daar het julle dit. Dis interessant hoe Engels werk. Function and parties. Sekere function is ek iets anders as 'n party. En 'n conference and presentation is anders as 'n funksie. Ek weet die Engels is my Events are functions. Parties are parties. Ja, parties is iets wat jy nie omgee. Business conferences are business dit conferences. verstaan ek. Goed, daar sou het julle die telefoonnommer as julle sou belangstel. Dan Abed Agri. Dit's gedeel daar so baie dankie. Ons het die telefoonnommer ook vir julle. Julle moet dit gereeld gaan besoek. F1 Motoring. Andre se besigheid by 0813877029. Skakel vir Andre, hy koop en verkoop jou kar. Daar het julle dit en dan het ons ook Cleaning Masters moet ons hulle ook net gaan kyk vandag dink ek. Ons het net Abed Agri en F1. Ag maak nie saak nie, ons kyk gou daar. Daar is nou weer Cleaning Masters, ons het gister ook daaroor gesels. En dan natuurlik as ons ys nodig het vir ons drankies, dan is Frosties die mense om na heen te gaan. Ons het vir Darren gehad hier op die show, hy het alles vir ons mooi verduidelik. Frosties, your leading ice supplier in Namibia. Goed, laat ons terug met 'n blomtes nog. Yes. Ons praat vandag met Surita Smit, maar aka Blom. Almal mag haar Blom noem want ons almal sê net Blom. Waar kom dit vandaan? Dit is my nooiens van. Blom. Surita Blom. Weet jy dat ek familie Blom gehad het in my familie wat van Posmasburg en Lime Eikers afgekom het. Ja. Dirk Blom, my neef Dirk Blom. So dis nou baie interessant. Ek en jy moet na die tyd moet ons maar 'n stywe vat dat ons kan kyk of daar dalk familie is. Want daar kan nie so baie blomme wees nie. Nee. Ja. Seker. Hou jy van die liedjie Blommetjie gedink aan my? Dit is my saak. Is dit jou saak? Wat sê? Baie welkom. Dankie, hallo môre almal. Ons het jou al daarom gesien van tevore op die show. Ja, verseker. Soos julle kan sien op haar uniform, haar hempie hierso, Blom is hierso. Sy verteenwoordig Kamp Vrede, een van ons gunstelik plekkies
in Namibia, ons plekkie onder die son met die mooiste mense, Kamp Vrede. Hy sien die bos. Hy sê in die bos. Vir die van julle wat nog nie daar was nie, miskien kan Blom vir ons net gou 'n bietjie meer vertel van Kamp Vrede. Ons het die link vir julle ingesit. You can also go and have a look. Wat is Kamp Vrede? Ja, julle kan rustig op ons Facebookblad gaan kyk. Kamp Vrede is basies 'n boskamp wat ontwikkel is deur ons vriend Karel Nel. So ja, dit het klein begin en raak al hoe groter. Ek dink al die witnesses wat al daar was sal kan dit bevestig. So daar's kampplekke, daar's chalets, daar's 'n kombuis, daar's 'n heerlike kontantkroeg, daar's 'n groot verhoog waar ons musikante optree en Swembad. Die lekkerste coffee swembad. shop, daar is ietsie van alles. So dis definitief 'n lekker wegbreek in die bos en altyd something fun to do. Yes. So ons Yes. ja, ons hou daarvan om naweke uit te gaan. Party van ons is permanente inwoners basies daar. So dis hoe lekker dit vir ons is. So ons wil graag mense nooi om ons daar te kom kyk hoe gaan dit en wat maak ons. En natuurlik om funksies te hou. né? Funksies ja. So dit is definitief een waarop ons fokus vandag. Obviously soos ons is almal betrokke in ons eie hoedanighede as besigheidsmense. So ons gaan maar net naweke uit soontoe dan in ons persoonlike hoedanighede, maar ons wil nou graag as Kamp Vrede ook dan nou mense bekendstel aan ons potjiekos kompetisie wat ons die 3de Junie gaan hou. Dis 'n Saterdag. Hierdie is 'n corporate challenge. So dis ons wil die korporatiewe wêreld intrek en hierdie spanne van maatskappye moet inskryf en dan mekaar uitdaag en jy weet net so 'n bietjie goeie gesonde kompetisie om te kyk wie kan die lekkerste potjie maak. So it's a potjiekos competition for corporates. Yes. Can bigger teams also, or is it just corporates? What we done? Ons sal verkies dat ons as maatskappye hierdie keer betrek. Yes. Ons wil graag hê die ouens moet ook 'n geleentheid gebruik om hulle self te adverteer, te bemark. Daar gaan 'n plekie wees, jy kan jou banners opsit as jy wil sekere van jou produkte of dienste adverteer by jou stalletjie. Okay. Gazebos, die hele storie. So dit is 'n wen-wen vir almal wil ek amper sê. En dan natuurlik ook 'n belangrike aspek is ons almal weet ook in die korporatiewe wêreld social investment it's a thing. So ons almal wil graag teruggee aan die land, aan die toekoms van die land. So hierdie jaar het ons besluit in samewerking met Black Rhino Protection Fund dat ons op die dag ook 'n veiling gaan hou en al die fondse sal dan geskenk word aan die Black Rhino Protection Fund. So dis 'n uitstekende geleentheid vir maatskappye om 'n social investment ook te doen. Sure. Bietjie betrokkenheid. Ja. Yes. Sê my hoeveel mense mag inskryf per maatskappy? Goed, so ons spanne is opgemaak van 6 spanlede. Die inskrywingsfooie is op die inskrywingsvorms ook wat jy sal kry op die link, maar dis R1000 per span van 6. En dan is daar ook op die dag reël ons 'n skattejag net om dinge so bietjie op te juge as ek dit so kan stel. So ja, maar al die details soos ek sê is daar so op ons inskrywingsvorms. En ja, ons wil soveel as moontlik spanne laat inskryf sodat ons dit regtig 'n groot korporatiewe dag kan maak waar almal mekaar kan sien en uitdaag. So what I've done, just for those of you who are now on the comment section, over and above that, we've also included all the information regarding Kamp Vrede for you and the link as well. There are basically 3 links now in the comment section which basically give you all the details regarding the potjiekos competitie. Yes. Het jy 'n datum? Die 3de Junie, Saterdag 3 Junie, ja. Okay. Right. Goed. So time is few. Ja, ek dink die We've ouens got to asseblief, write this ja, as jy moet gaan toestemming kry by jou bestuur, doen dit vandag dat ons dit Yes. kan uitsort. Skryf asseblief in. Soos ek sê, al die inligting is daar. Enigiets wat jy andersins nodig het, sal ons vir jou deurgee. Daar's natuurlik akkommodasie beskikbaar. So dit kan jy ook deur die e-posadres doen wat op die vorm is. En dan ja, jy kan jou gesin saambring. I mean, dit is nou nie net beperk wil ek amper sê tot daardie mense in die span nie. Dis steeds 'n hoedanigheid waar almal kan deel wees daarvan. Ja. Hoeveel tente is daar nou? Daar is kampplek. Kampplek, ja, nee. Omtrent 300 mense. Ja. So ons is En dit is groot, die kampplek is baie ja, groot, ja. Kampplek is groot. Daar is chalets ook beskikbaar. Daar's ook tente camps beskikbaar waar ons tente kan opslaan as iemand nie self wil bring nie. Ja. Maar ja, al die goedjies is maar first come first serve. So
hoe gouer jy bespreek, hoe beter. It just takes a little bit of organizing. Be in touch with all the people at Kamp Vrede. They're really, really helpful. Maybe you need something special. Maybe you need at your specific camping spot, maybe you need 5 extra tents or whatever, stretchers and all that kind of stuff. They'll be able to give you all the information that you need in order for you to get it all sorted and planned out. Yes. Sê vir die vorige potjie kos kompetisie wat julle gehad het, was daar Dit was 'n braaifees. Dit was 'n braaifees. was dit 'n braaifees? Dit was Kaufee se braaifees, ja. Was daar braai geriewe klaar gewees? Gaan julle weer dit beskikbaar stel of moet die ouens hulle eie staanertjies en goedjies bring? Goed, 100%. Dit soos ek sê is op die inskrywingsvorm sê ons ook ons verskaf aan elke span 'n braaistand, soos jy dit noem. Ja. Wat ten volle 'n potjie vat uit die Ja, die potjie houer, stand ja. en alles. So basies die ouens moet net hulle eie potjies bring, hulle eie bestanddele bring. Julle sal sien ook op die forum, ons het so 'n bietjie van 'n beperking op dit gesit in die terme van wat ons wil hê moet in die pot gaan. Ja. En so net om dit regverdig te maak vir almal. En ja, soos ek sê, dit is ons verskaf op 'n sak hout. Alles is daar, so dis alles deel van jou inskrywing en soos ek nou voorheen gesê het, daar is 'n veiling na die tyd en ons wil net graag die maatskappye dan nou aanmoedig om 'n item van hulle maatskappy te skenk vir die veiling. Ja. Vir bemarking vir hulle self en dan soos ek sê om daai dubbele jy weet uitkomste te hê dat ons kan dit veil en die fondse gaan dan nou na goeie doel. Ja. So 'n lekker tyd van die jaar, nee, want dit is nie so vreeslik warm nie. Dis nie so vreeslik warm nie. Ja. Maar gepraat van dit is nie so vreeslik warm, daar is 'n swembad beskikbaar. Daar is 'n swembad. Gaan sê 'n bietjie Baie binne. as hy dalk opgeëis is, kan die ouens gaan skaats staan. in Junie maand. Dit is my groot genoeg, ja. Ja, nee. Nou ja, dit is basies dit asseblief as jy navraag het, soos ek sê, ons besonderhede is alles daarso of ja, gaan op ons Facebookblad en kry ons telefoonnommers daar en kontak ons dan so. Ek gaan nou hierdie ding speel vir jou, maar dit was nou ek dink hy's nou al bietjie verouderd. Hy's 'n week oud. Okay. Nou, ek sal daai promotjie weer vir julle speel net as 'n reminder een of ander tyd. Goed, dis great. And of course, we'd also like to say thank you to Karel and his entire team, that includes Blom and everybody, for always supporting us here at InfoStream Namibia. Julle is great. Ons is baie lief vir julle. Baie dankie. Baie dankie vir die geleentheid julle. Baie dankie jy met 'n ek het amper gesê jy het 'n mooi Vrydag hê. Nee, ek nog gaan werk weer. Die bietjie die mekaar met my. But I know we're going to still have another interview a little closer to the time. Yes. Okay, so then we'll give you a little bit more information, but this is really the crux and the content information that you need. Go and take your company, go and have some fun. It's also like a motivational team thing, isn't it? Absoluut. Ja. Dis daar's so baie aspekte rondom dit. But time is ticking. Nie Yes. Afrika tyd, jy skryf in. As quick as possible. Jy weet as dit koud raak en wit ook raak almal stadiger. Okay, baie dankie julle. Dan sê ek, dankie Blom. Alright, cheers. Goed. Sal dan nou lekker Daar's hy. wees het, nee, as ons 'n koöperatiewe maatskappy sou gewees het. Ja. Maar eendag, Ag, koöperatiewe maatskappye se probleem is daar's altyd een of twee ouens wat begeesterd is en dan die res van die klomp mense moet altyd saamgesleep word. Dit is nou maar net so, dis maar die aard van die mens, jy weet. Daar's een ou wat hy het al die idees en
het Yeah, but I praat mean, met we almal. don't talk totally corporate. I think there could be Yeah, enigiemand. some industrial businesses who are out there who would like to go and have some fun at Kamp Vrede. You would be, I'm sure you'd be considered corporate. Ja, Maybe Norbert Zimmerman. ja, kyk as jy nou klap as 'n bike club Jürgen byvoorbeeld. Hecht from Global Ja, Talks. as jy nou sê byvoorbeeld jy's 'n organisasie of 'n instansie. Yeah. Vergeet die woord organisasie. Dit kan ook organisasie wees, maar jy's 'n instansie. Soos 'n bike club, dan is jy sal seker geag word as 'n span wat kan inskryf. Je kan natuurlijk ook lekker fietsrijden op dat pad uit Kamp Vrede toe. Ja. So for those of you who are the keen cyclists, it's on the Dorabus Road. Yeah, basically on the turnoff, it's basically 60 kilometers, and then it's to your left. There's a big sign says Kamp Vrede. You can't miss it. Impossible to miss it. Goed, so dit lyk tog vir my daar's nog aktiwiteite wat hier na die wintermaande toe gaan plaasvind. Ons het gedink dit raak dalk stiller, maar lyk my tog die mense het ondernemingsgees hier en daar met events wat plaasvind. Eerskomende naweek is natuurlik die groot Elephant Rally. Yes. Olifant Rally, dis die jaarlikse rally in Gubabis vir motorfietsryers. So ek kan al sien Vrydag en baie ouens, baie besighede, het ek gehoor, sê hulle gaan Vrydag kyk of hulle 12 uur kan toemaak. Maar 'n vrou se besigheid het besluit hulle gaan na ure bietjie werk insit hierdie week sodat hulle Vrydag vroeër kan toemaak. So dis nog 'n idee vir julle maatskappye. Sê vir jou baas, elkeen van julle werk so 'n uur langer en dan vat julle Vrydag, maak julle Vrydag 12 uur toe. En dan ja, soos die aktiwiteit is eerskomende naweek en dit lyk my Gubabis gaan 'n buzz wees van aktiwiteite hierdie naweek. Daar's 3 groot kunstenaars wat optree. Daar is weer eetgoed, daar is weer stalletjies, daar is weer kompetisies en. So maak seker julle mis nie die Gubabis Elephant Rally hierdie naweek. Dan gepraat van aktiwiteite. Ons het 2 promotjies wat julle gou na kan kyk. Die een dis die moeite werd dat julle bietjie gaan oplees oor die huidige stand van sake as dit kom by pikkewyne langs die Afrika kus, veral Suider-Afrika en dan die teelaarde na Loederitz toe. Die hartseer verhaal is dat die grootste broeikolonie wat in Loederitz was, het op hierdie stadium heeltemal uitgesterf. En dit was een van die belangrikste broeikolonies vir pikkewyne. Daar is 'n span kundiges wat baie hard probeer om weer kolonies daar te vestig. Maar dit gaan nie in ons tyd realiseer nie, alhoewel die pogings word aangewend. Jens het 'n baie mooi video gemaak, maar hier is net 'n promotjie vir julle. And the big problem I have on Mercury is the heat. You know, I record more and more days where the temperature is above 25 degrees, and a penguin cannot withstand that for extensive periods of time, for more than a few hours, and they have to go to sea. And then all the eggs and chicks are basically lost. With the kelp gulls take the eggs and the small chicks, and the bigger chicks run away for shade because the parents are not there. And within a matter of a morning, a whole generation of penguins are just wiped out. Goed, daar het ons dit. Brilliant. Ja, dit is regtig waar so 'n bietjie as jy gaan kyk na die statistieke waar die broeikolonies op 'n stadium hier by die miljoene gehad het, 1.3, 1.5 miljoen op hierdie stadium staan die syfers op so 212.000. Wow. Geweldige afname en op hierdie stadium is dit nog weer is 'n baie groot probleem. So al wat ek vir julle kan sê is dis interessant om hier goed te lees, bewus te raak daarvan. Almal kan nie betrokke raak daarbey nie. Ek bedoel veral as dit kom by die seelewe. Maar dis daar. It's funny how we always think in terms of conservation in Namibia, but I think it's just our human nature is that when we talk about conservation, everybody thinks the conservation that happens on land, you know, having this perspective, you know, could just maybe also to give us some form of an idea as to what needs to happen to our sea life. Ja, en ons het gepraat van bewaring, poaching, anti-poaching en so meer die ontsettend groot werk, goeie werk wat Salmon Vermaak hulle doen met hulle opleidingskursus. Maar daar is ook organisasies wat hulle beywer vir die opvoedkundige waarde wat hierdie tipe van goed het. En almal dink en dis 'n ongelukkige wêreldsensasie wat dit veroorsaak het
dat almal wil saam met 'n rhino gaan loop. Walk with the rhino, walk with the lions. Loop 'n ou met so lang staf. En dan sê hy nee, I'm going to tame the lions and I'm going to live with them to show that it can be done. Totdat hy sê Moses teken. Maar in elk geval, hier's nog so een promootjie net vir julle net vir die opvoedkundige waarde daarvan. Remember last night we had a big discussion around the fire about the rhino safety. So what we're going to do is we're just going to do a short recap for our sighting now. Okay. Now we are going to go in as a group. We're going to join Hans, the rhino ranger who's on the hill there, and then he is in control of the sighting. He will determine how far or how close we can get to the rhino and how long we'll stay there. What we need to remember as a group is we're going to walk in single file, and from the moment we leave here till the moment we get back, I want absolute silence. Okay. Goed, ja, gaan kyk dan die reekse was op One Africa gewees, maar hulle is beskikbaar op YouTube. Ja. Gaan kyk na die Film Foundation se briljante werk. Regtig waar top kwaliteit video's. What we've also done is we've basically linked you into a web page, the African penguin, and they're actually referring to the African penguin on the Namibian coastline. On this particular website, go and check it out. It gives you very good information regarding our penguins. I was fortunate enough to have been there in Luderitz for quite some time. Yeah. And Manny Kratz, who's also been on our show, he is from Luderitz, and he's taken us on a basically a boat cruise around these islands, that are basically around Luderitz, and it's actually fascinating if you get the story firsthand. If you ever travel to Luderitz, be in touch with the locals there and see who can explain the penguin life in terms of Luderitz to you. It was basically, to a large degree, kind of annihilated because of the guano deposits that were there. And during the wartime, the guano deposits were obviously, taken, and they were used for various things such as fertilizer, making bombs, and all that kind of stuff. So yeah, fascinating history. Julle moet gerus gaan na die yacht club toe in Luderitz, en dan is daar op hierdie stadium is daar 2 bote wat vertrek van die yacht club af. Jy boek daar by hulle, en dan dis 'n baie interessante toer. Beide die bote het mense aan boord wat dan die storie vertel. So wanneer jy dan by hierdie interessante eilande kom, dan stop hulle die bote, bedien lekker warm koffie of 'n teetjie of 'n koeldrank as jy sou wou, en dan lê die bote daar terwyl vir julle jy kan letterlik amper die eiland raak, die land raak. So mooi is dit, maar gaan by die yacht club in Luderitz gaan boek daar, of by die infosentrum wat ook daar is, by die waterfront, en gaan boek jou plek op daai bote en gaan kyk. Dis 'n absolute ongelooflike geskiedenis. Ja, dit is omtrent dit wat ek het vandag. Onthou die toerisme skou wat hierdie week begin by die Country Club. Ons sal vir julle inligting bring daarvan soos wat dit ontwikkel. Ja, dis dit. Ons kan seker weer kyk. Ons kyk weer. Okay, so effectively this huge cloud cover that we've had since Sunday night, stretching over most of the parts of Namibia all the way down to basically the northern Cape, Bloemfontein, that seems to be disappearing at quite an alarming rate. So it lyk vir my dat ons vandag nie reën gaan hê nie. Temperatures are reasonably cool, if you like. Some have to wear some jackets. Some, feel no, they don't need one, and this is southerly. The minimum and maximum temperatures for tomorrow in Windhoek 17-27, at the coast 14 and 29, in the Kamp Vrede region 22-36, in the northern parts it's 19 to 34, then central northern parts, Otjiwarongo 19 and 33. Then we're going to the south a little bit. Let's have a look what the south has to say. 16 and 34 at the coast. Then the lower western coast, we're looking at 13-28, and then the eastern parts of the country 17 and 34. So there you have it, your regional weather report for Namibia for tomorrow. Ja, baie dankie Kaufee.
Baie dankie vir almal van julle wat vandag ingeskakel en gekyk het en dan Sonja, baie dankie vir jou verjaardag. Ons wag vir jou. Want gewoonlik is die persoon wat verjaar moes ietsie bring. Yes. Dit is mos hoe dit werk. So Sonja, ons wag vir jou hier vanmiddag Kan ete. uitglip, dan kan Ja, ons kom. dalk vir jou ietsie gee. Ja, maar gewoonlik moet jy vir ons iets bring. Eens kyk of dit gaan werk. Vandag is ons klaar. Is ons We are basically done. Let me just have a look. No Yeah, more okay. late comments. Once again, thank you to Kamp Vrede for coming in. Also to everybody that's contributing to our daily show from between 10 and 11, giving you all the Namibian updates as we go along. Was 'n lekker dag. Goed, ja, rustigheid. Ons gesels môre Woensdag weer met julle. Tot dan toe. Cheerio. Thank you so much for watching. Remember, we're on YouTube, we're on Facebook, and you can also WhatsApp us. Please do us a favor and like this video, share it, and subscribe to our channel. Don't forget to click on the bell icon, so you can get an update when new videos are uploaded. Thanks for now, hope to see you next time.